Johnny, hier pop jy alweer op, my ou. So, jy sê vandag vir ons, all that you have learned, as you say, from the program, has it given you any financial benefit? I don't think so. Julle, ja, ek het al finansiële voordeel uit hierdie besigheid getrek. Tjom, ek het op die $100 begin. $100 kos jou so ongeveer R1800. Ek staan vandag op die $900 wat jou so ongeveer R16 000 kos. Nou verstaan jy vir my baie mooi, ek het nie R16 000 wat rond lê om 'n program te koop nie. Ek het nie 'n $100, 'n R1800 gehad wat rond gelê het om 'n program te koop nie. Ek het hierdie gekoop omdat ek kan sien die waarde wat dit vir mense bied. Ek moes ook maar my sente omgedraai het soos bitter baie ander mense. Jy kan nie vir my sê almal wat in hierdie besigheid inklim, het die geld gehad om hier in te klim nie. Icona, 99% van hierdie mense het hierdie ding begin doen want hulle wil 'n finansiële uitweg hê. Hulle sien wat dit vir ander mense doen. En as jy my nie glo hier oppie, dis fine. Ek wil jou graag uitnooi om na 'n live webinar van ons te kom kyk. Kom kyk na 'n live webinar, kom kyk wat ons doen. Kom kyk hoe ons dit doen. Kom kyk hoekom ons dit doen. Dalk gaan jy ook dan 'n bietjie anderster na hierdie saak kyk. Ek was een van daai wat ook net gedink het hierdie mense praat net 'n klomp tjol van hoe kan hulle so baie geld maak? My mens, tjom, daai is waar. Dis waar. Ek het al voordeel uit hierdie besigheid getrek. Ek is definitief nog nie waar ek wil wees nie. Maar ek kom daar, stap vir stap, treetjie vir treetjie. En hierdie pad wat ek loop, dis exciting, it's positive, it's giving positive vibes. So, tjom, ek nooi jou uit na ons gratis webinar toe. My nommer is in my bio. Stuur vir my WhatsApp. Ek kry die link by jou uit en kom kyk na ons webinar en kom kyk wat ons doen. En as jy dan nog steeds voel soos wat jy voel, dis goed, dis nie 'n probleem nie. Ons almal is menslik en ons almal het ons eie opinies van 'n ding. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê.